Hallo, my naam is JURGEN BOSMAN, of JC, soos meeste mens my noem. Ek is regisseur, ek doen musiekvideo's, advertenties, kortfilms, reekse, allerlei dinge. Ek is ook nou en dan voor die kamera ook, en ek doen heel gereeld stemwerk. In die Soutwaterheks vertolk ek die rol van Dani Brink, hy is die kroeg-eienaar. Nou die drie ankers in die story is een plek waar die karakters dikwijls by mekaar kom. Dit is half een nexuspunt waar hulle met mekaar praat oor wat gaan volgende gebeur, wat gaan hulle nou doen. En is ook die plek waar meeste van die story sy geheime verklap word. So dit is een interessante plek om te wees, die drie ankers. Die Soutwaterheks is een wonderlijke story en dit is nie sommer net jou gewone radiodrama nie. Dit gaan baie mense se oor ek. Dit is een van die dinge wat my gelok het aan die story, die fantasie en die sci-fi elemente van het. Maar ook, en julle sal sien as julle dit luister, die skrywer Martin Leroux het baie elemente in die story ingebring wat eintlik raak aan werklike geskiedenis van ons wêreld. En ek praat nou nie van geskiedenis wat jy geleer het op skool nie. Die eintlike geskiedenis wat diep begrawe is en wat nie baie van ons te hore kom. Die type geskiedenis wat jy vir jouself moet gaan navorsing moet doen. Want ons wereldse geskiedenis is eintlik baie meer kompleks as wat meeste mense vir jou sal sê. So, ek gaan nou nie veel meer daaroor sê nie. Gaan luister na die Soutwaterheks en miskien sal dit jou bietjie meer laat dink oor die saak.